baie welkom ook vanoggend by hierdie erediens. Ook 'n baie spesiale diens vanoggend want dit is Pinksterfees, Pinkster Sondag waar ons dan veral stil staan by die uitstorting van die Heilige Gees op Pinksterdag. Die orde van die diens gaan so effens verander aan die begin. Net ter wille daarvan dat die res van die diens dan al die elemente daarvan in een vloei. So ek wil graag vanoggend met die familie nuus begin. En ek het nou maar daai skryfie opgesit omdat ons dit nou so 'n bietjie op 'n vreemde plek het vanoggend. En ek wil dan begin by die voorbidding. Daar is weer eens die name van die mense daarop en dan wil ons twee name byvoeg. Ek wil een naam uitlig ook net aan die Roestein. En Louisa Vormauer se ma wat kritiek is en op hierdie stadium net geweldige pyn ervaar. Kom ons bid asseblief vir haar, maar ook vir haar familie, haar kinders en kleinkinders. En dan is oom Erik Pretorius donderdag in die hospitaal opgeneem in die intensiewe sorgeenheid. Ons bid ook vir tannie Ria en vir hulle kinders, vir oom Erik, dat hulle ook die Here se teenwoordigheid sal ervaar. En dan tannie Hetty Smit wat vroeër in Wilgers agter die oor gebleef, sy het nou so 2-3 maande gelede Kroonstad toe verhuis, maar dit gaan nie met haar goed nie. Sy is ook in die hospitaal ernstig siek. So kom ons bid vir haar ook. Nou maar net dat die diens by Wilgers agter die oor môre of Dinsdag voortgaan. Daar is egter geen Bybelstudies hierdie week of volgende week nie. Al die Bybelstudies ervaar hierdie 5de Junie. En ek is met verlof tot die 24ste Mei toe en Salty is met verlof tot die 31ste Mei toe. Myn wêreld se skouers is breed. Ons sal die gemeente dra in hierdie moeilike tyd. So as daar enige iets is wat julle nodig vind, skakel asseblief vir wêreld of vir my. Dan leg ons ook net die gebedsgeleentheid uit van eerskomende donderdagoggend 10:00 waar ons dan ook veral fokus op die verkiesing soos wat ons ook nou in ons gebedsgeleentheid hier gedoen het. Almal word uitgenooi om ook hierdie geleentheid by te woon. Ek dink ons almal besef ook dat dit vir ons regtig verskriklik nodig is om ook in hierdie tyd baie ernstig te bid vir ons land en vir die verkiesing. So ondersteun ook hierdie gebedsgeleentheid. Ons herinner aan die gemeente ete volgende Sondag. U sien die inligting agterop. U het ook inligting elektronies ontvang. Bespreek asseblief. Ek dink die ete wat u gaan kry vir R45 per persoon. Dit is 'n skande as ons net dit betaal. So dit gaan 'n heerlike ete wees, 'n heerlike kuiergeleentheid. So ondersteun dit asseblief. En ek het nou gedink as 'n mens nou uitnodiging kry na iemand se verjaarsdag, of jy weet iemand verjaarsdag, gee jy mos nou vir daardie persoon daarom 'n geskenk. Jy kom ons nou nie met leë hande by 'n verjaarsdagpartytjie op nie. So volgende Sondag het ons verjaarsdag party hier. Almal van julle is genooi. So niemand kan met leë hande kom nie, of jy nou gaan eet of nie. So maar die gemeente sal kontant verkies. As verjaarsdagpersent, so jy kan maar regtig vir die gemeente 'n verjaarsdagpersent gee in die vorm van kontant. Goed, ons herinner ook aan die bazaarvergadering die 6de Junie. En dan kom ons by die verjaarsdag van 80 jaar en ouer. 4 persone hierdie week, dan Tina de Beer, 80, is sy dalk hier vanoggend. Dan oom Bani Boonsaaier, nie gedink hy sal vanoggend hier wees, sy gesondheid laat dit net nie meer toe nie. Oom Jan Strydom, 84. En dan tannie Pietro Campbell, en ek het gesien in die sommerpiek. Dis soekers ook vanoggend saam met tannie hier. 89 tannie Pietro.
verstom om te sien dat my kind ouer as 80 is. Goeiemôre almal. Ons het nog 'n spesiale verjaarsdagmaatjie hierdie week, my pa se verjaar Vrydag. So ek is in die teater. Ja, altyd. So ek het vra om van die gelede gebruik te maak om so net van die gemeente se kant af te sê baie geluk. Baie voorspoed, ons hoop dit is 'n baie geseënde jaar. En dan ook om spesiaal vir hom 'n kers aan te steek en dat ons vir hom die Here se seën toe bid. Dankie. Ek weet nie wie dit gereed het nie, maar daai met 'n prys kry om my kind te die voor te laat betaal. Dat dit nou die kindermoment gaan wees, maar Robert, ek sien ek het dit dalk nie op
die liturgie. So ek vra dan dat die kinders vorentoe sal kom. Ik heb het niet weten.
daar binne. So het nou groot gelyk, nê, en kleurvol en dit lyk mooi en jy dink dit gaan 'n verskriklike geluid maak en dan doen dit niks. So kan mense baie mooi lyk en hulle kan allerlei mooi dinge doen, maar as die Heilige Gees nie binne in jou is, dan het jy nie die krag van God nie. En daarom, al is jy nog klein, soos wat daardie ander klappertjie klein is, maar die Heilige Gees is binne in jou, dan kan jy groot dinge vir die Here doen. En ons moet die Here altyd daarvoor vertrou. So, bid dat die Heilige Gees ook binne in jou sal wees, om vir jou ook daardie krag te gee om groot dinge te doen. Kom ons bid, gaan staan. Staan nie by my, dan sit ons stil. Here, baie dankie dat ons vandag kan weet dat U ook U Gees vir ons gee as 'n krag binne in ons. En dankie dat U Gees ook groot dinge binne in ons lewe doen. Here, of iemand klein is en of iemand groot is, oud is, U Gees werk in ons elkeen. Help vir ons dat ons nie maar net van mooi van buite af mooi sal lyk, maar dat ons geen krag binne in ons het nie. Of dat ons net groot en sterk sal lyk, maar dat U kragtige Gees nie in ons is nie. Kom dan Heilige Gees in, bly in ons elkeen en werk in ons, sodat ons ook vir U groot werk kan doen. Amen. Goed, kom ons hoor gou wie ons verjaarsdagmaatjies allemaal in die week. Is daar nog iemand wat in die week verjaar? Of het dan die week of dan die Javi verjaar? Wanneer Javi? Vandag. Baie geluk met jou verjaarsdag vandag. En mag dit jou mooi jaar wees en dan sien ek jy dies, wanneer verjaar jy dies. Ook vandag. So, om op jy tweeling kon wees. Jy wees baie geluk ook met jou verjaarsdag van vandag. Nog iemand? Iemand? So, dit is al drie sommer hier so. Jaden, will you take it? And you can give it to that lady there at the back. Steek net jou hand op jou lees. There. Ok, en wat maak jy? Dis hier om jou kleren uit te vrug. Wat hierdie? Gee julle gou vir hierdie tannie hier voor. Ek sit net so mooi rooi hempie soos jy aan. Goed, ek dink dit is allemaal groot, baie dankie. En nou kan julle vir julle helpen. Ja, nog die week. En dit is die ek vir jou ook die week. So, ek krijg my vader, ek het die kracht. Kan ek? Ach, ek is klaar. Dan kan jylle kan maar gaan sit terug.
sin geraak vir u, bid elke dag, geskryf en gekomponeer, deel my die dag vir u. Bid elke dag, dat die Heilige Geest in al sy volheid jou leid. Dit bid ons al in Christus naam, waar hy mag kom en gaan. Laat die Geest altyd keer op keer oorneem, bewaar en versterk. Geest van God, vir die meer en meer in my en deur my werk. Vader, vul ons met u Geest, spreek deur u Heilige Woord. Dit bid ons saam in Jesus naam, waar ons mag wees of gaan. Laat die Geest altyd keer op keer oorneem, bewaar en versterk. Geest van God, vir u meer en meer in my en deur my Heilige Gees, kom. Kom in die lewe. Fluisteringe van hoop om die hoop van wanhoop. Jubel hulle vreugde by 'n verjaardag. Jesus ons staan. Die soet asem van 'n baba. Die herinneringe van die bejaarde. Die naam in ons sagte briesies op 'n somerdag. Snijende winde deur kaal boomtakke. Lees by ons in harte sien. Die sagte wiegelied van 'n ouwe, die voels wat ons wakker fluit. Die sing oor al vroeg die Heere ons. Die skielike vloed van nuutheid wat ons versnorende vrese oorspoel. Die storm van geregtigheid wat mure van onderdrukking afbreek. In elke asemteug, in elke lied, in elke oomblik, in elke taal. Gemeente, mag God die Heilige Gees vanoggend tussen u deur beweeg. En mag die Heilige Gees van God as wind u in hierdie dag kom reinig. Mag die Heilige Gees as vuur van God u suiwer. Mag die Heilige Gees as dou van God u verfris. Mag die Heilige Gees van God u hart en u lewe in hierdie oggend opnuut aantoewy. En dit bid ons in die naam van Jesus. Amen.
ons wil verandering hê, maar verkies die gemak van die bekende. Ons smag na nuwe lewe. Tog draai ons ons rug na diegene rondom ons. Ons sou ons arms vir ander kon oopmaak, maar ons hou eerder ons eie vrese styf vas. Kom, laat ons ons lewe voor die Here bely, terwyl ons bly hoop op die Heilige Gees wat tussen ons kom woon wanneer ons bid en sê: aan die wanhoopiges te bring, om genesing aan die gebrokenes te bied, en om hoop op plekke van woede en geweld te deel. Maar ons verdraai dit tot beskuldigings teenoor die rondom ons heen. O God van baie genade, vergewe ons.
8 vers 18 tot 30 as iemand dit dalk wil opsoek. Maar voordat ons dit lees, gaan ons saam bid en dan 'n lied sing en dan na die skrif lees en gaan ons weer 'n lied sing en dit kan ons sing terwyl jy net so bly sit. Ek het net by die voorbereiding net nou vergeet om te noem dat Johan van Jong se pa ook in die hospitaal is. So Johan, baie sterkte ook vir julle daarmee en dra asseblief ook ons gemeente se seën en bede aan jou pa ook. Kom ons bid so. Waai deur my O Heilige Gees, sodat my gedagtes heilig kan wees. Handel in my, O Heilige Gees, sodat my werk U heiligheid kan reflekteer. Trek my hart na U toe, O Heilige Gees, sodat ek sal lief hê wat heilig is. Gee my krag, O Heilige Gees, sodat ek sal beskerm wat heilig is. Bewaar my, O Heilige Gees, sodat ek altyd heilig kan wees. Amen. Die skepping sien met gespanne verwagting daarna uit
dat God bekend sal maak wie sy kinders is. Die skepping is immers nog aan verydeling onderworpe, nie uit eie keuse nie, maar omdat God dit daaraan onderwerp het. Daarby het hy die belofte van hoop gegee. Die skepping sal self ook bevry word van sy verslawing aan die verganklikheid, om so tot die vryheid te kom van die heerlikheid waaraan die kinders van God deel sal hê. Ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting. En nie net die skepping nie, maar ook ons wat die Gees ontvang het as die eerste gawe van God. Ons sug ook. Ons sien daarna uit dat God sal bekend maak dat hy ons as sy kinders aangeneem het. Hy sal ons van die verganklikheid bevry. Ons is immers gered en ons het nou hierdie hoop. Wat die mens sal sien, hoop jy toch nie meer nie. Wie hoop nog op wat hy reeds sien? Maar as ons hoop op wat ons nie sien nie, wag ons daarop met volharding. Die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie. Maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê word nie. En God, wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is. Want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, en die wat volgens sy besluit geroep is. Die wat hy lang tevore verkies het, het hy ook bestem om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy seun, so dat sy seun baie broers en sisters kan hê, van wie hy die eerste is. Die wat hy daarvoor bestem het, het hy ook geroep, en die wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek, en die wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik. En dan sou dit nie vreemd wees as hulle sou vra,
Maar is dit dan nog die moeite werd om te bid? Is dit die moeite werd om voor God te pleit? Is dit die moeite werd om voor God te sug? Waarvan ons ook hier in Romeine 8 gelees het. En dit is dan in hierdie omstandighede waarin hierdie gelowiges in Rome hulle self bevind, wat Paulus hierdie kathedraal van 'n brief skryf. Juist om hierdie gelowiges in Rome te bemoedig. En hoofstuk 8, die hoofstuk oor die Heilige Gees, staan sentraal in hierdie hele brief. Ons sluit vandag die Pinkstersyklus in die kerklike jaar af. Volgende Sondag is drie eenheid Sondag en dan begin die Koninkryksyklus die Sondag daarna. Maar Pinkster se boodskap is 'n boodskap van hoop. Want elke Christen kan geanker wees in die hoop en die wete dat God Jesus die oorwinnende Here gemaak het. Ons het die hoop en die sekerheid dat die dood vir ewig oorwin is en dat God in beheer van elke kind van hom se lewe is. Ook in tye van lyding, van swaar kry, van moedeloosheid. En die kerk van die Here deel dan in hierdie heerwees van Christus op grond van die werk van die Heilige Gees in elke kind van God se lewe. God gee die Heilige Gees as waarborg vir ons ewige hoop in die Here Jesus. En ons gaan net nou weer stil staan by hierdie gedagte dat die Heilige Gees vir ons die waarborg van ons ewige hoop is. Maar God se kinders en trouens die hele skepping ervaar 'n geweldige spanning. En dit is wat die gelowiges in Rome ook ervaar het. Hulle en ons en die hele skepping weet dat Jesus die Here is. Ons weet dat hy alle magte en kragte oorwin het, dat alles aan hom onderwerp is. Ons weet dit. En ons sien dit so in die verte raak. Dis amper soos 'n kind wat op sy tone staan om oor 'n hoë muur te kyk om net te sien, maar wat is daar voor? Wat is daar in die toekoms? Ons reik uit om te sien, maar wat wag op ons? Want ons beleef dit nog nie. En hierdie spanning van dit wat ons nou beleef, maar dit wat ons weet wat vir ons gewaarborg is, dit wat vir ons in die toekoms wag, dit skep spanning by ons. Dit maak dat ons vra, maar hoe lank nog? Dit is amper soos 'n gesin wat op pad see toe is. En mense met kleiner kinders kan nou weet, hoe lank kan die pad see toe word? Ek wonder hoe kom lag party ouers nou. Want kort word daar gevra, pappa, maar hoe ver nog? Pappa, hoe lank nog? Wanneer gaan ons by die see uitkom? En hoe langer mense ry, hoe ongeduldiger raak die kinders, want hulle kan nie meer wag nie. Dan kan die kinders begin twyfel en sê, maar gaan ons regtig see toe? Jok pappa en mama nie vir ons nie. En dan kan mama dalk die faktuur uithaal van die woonstel wat hulle bespreek het en vir die kinders sê, kyk, hier staan dit, ons gaan daar bly. Ons het betaal vir die plek. Ons beloof julle ons gaan see toe. Of sy kan die fotos op haar selfoon van die woonstel wys en vir hulle sê, kyk, dis hoe dit lyk waar ons gaan bly. Ek beloof julle ons gaan see toe. Hou net moed. Ons gaan verseker daar uitkom. Dit is wat die Heilige Gees in ons lewens doen. Die Heilige Gees kom stel ons gerus. Die Heilige Gees kom kalmeer ons. Die Heilige Gees kom sê vir ons, moenie bekommerd wees nie, julle is kinders van God. Jesus is die oorwinnaar oor die sonde en die dood.
Hy het die prys betaal. Julle is losgekoop. Jesus het gegaan om vir julle plek voor te berei. Hy sal weer kom om julle te kom haal. Moenie daaroor twyfel nie. So al lyk julle omstandighede nou sleg, al voel die pad vir julle lank, hou net moed. En elke keer wanneer ons sug oor ons swaar kry, dit was nie so bedoel nie, maar elke keer wanneer ons sug oor ons swaar kry, elke keer wanneer die skepping sug oor die swaar kry as gevolg van die mens se sonde, dan sê Romeine 8, sug die Heilige Gees saam met ons. In vers 23 sê Paulus, dat ons die Gees van God ontvang het, as die eerste gawe van God. Wat bedoel hy daarmee? Wat beteken dit as Paulus sê, dat ons die Gees as eerste gawe ontvang het? Om die betekenis daarvan te verstaan, moet ons teruggaan na die Ou Testament. En dan lees ons daar, hoe dat die volk Israel die eerste opbrengs van hulle oes, of dit nou die graanoes was, of die vrugte oes, of die druiwe oes, of wat ook al, maar die eerste vrugte, die eerste saad daarvan, het die Israeliet, wat het gepluk het, dit na die tempel toe geneem, en het daar gaan offer in die tempel, as een symbool daarvan, dat hy weet die hele oes wat daar op die land of aan die boord wag, is eintlik Godse. En het word aan God toegewy, maar hy bring hierdie eerste vrugte fisies na die tempel toe om te sê, Here, maar my hele oes behoort aan U. Maar nou kom draai God die rolle om. Nou kom gee God sy Heilige Gees as die eerste gawe, die eerste oes, die eerste vrug, om aan sy kinders te kom bevestig, dat die hele oes, die hele erfporsie waarvan Romeine 8 vers 17 praat, aan ons behoort. Hoe wonderlik is dit nie? God kom gee sy Gees vir ons, as hierdie belofte, as hierdie eerste gawe, hierdie eerste vrug van die oes, om ons te verseker, die hele oes is ons. Ons hoef nie daaroor te twyfel. Kan ons onsself indink, wat dit vir hierdie gelowiges in Rome, wat soveel spanning beleef het, en soveel druk beleef het, wat dit vir hulle moes beteken het, toe hulle hierdie woorde die eerste keer gehoor het. Ten spyte van hulle omstandighede wat eintlik hooploos lyk, kom bemoedig Paulus hulle met hierdie belofte. Moenie moed verloor nie. God waarborg julle dat hy uitkoms gaan bring. En daardie waarborg is sy Heilige Gees wat hy vir die gelowiges gee. So kom wys, kom bevestig God aan elke kind van hom, dat die volle heerlikheid aan sy kinders behoort. En daarom, sê vers 35, is daar niks in die hele skepping wat ons ooit van Godse liefde kan skei. Op treffende wyse vergelyk Paulus dan hierdie spanning waarin Godse kinders hulle self bevind, van die omstandighede waarin ons nou is, maar ons weet daar wag iets beters, iets wonderliks, die volle rykdom van God. Hy vergelyk hierdie spanning wat ons beleef dan met die kraampyne van 'n vrou tydens geboorte. Alles hierdie geboorteproses vir haar erg pynlik. Sien sy uit na hierdie wonderlike oomblik wanneer sy haar baba in haar arms gaan vashou. Tydens hierdie pynlike geboorteproses het sy die waarborg van hierdie bondeltjie vreugde wat sy
gaan sien. Terwyl ons dan krampagtig aan hierdie hoop en versekering van God vashou, terwyl ons soop ons stone staan om net nog 'n bietjie verder in die toekoms te kan insien, om ons redding te kan sien, om die werklikheid daarvan te kan sien, terwyl ons hierdie spanning beleef van ons huidige omstandighede, maar ons weet daar is iets beters. Terwyl dit alles gebeur, staan ons egter ook met 'n mond vol tande voor God as gevolg van ons sonde. Maar ook hierin help die Heilige Gees ons. Vers 26 sê, die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie. Maar die Heilige Gees self kom pleit vir ons met versigtighede wat nie met woorde gesê kan word nie. En die Vader weet wat die bedoeling van die Gees is. En ons moet verstaan dat dit hierdie gaan oor 'n oomblik van swakheid wat ek nou beleef en nou weet ek eintlik nie wat om te bid nie. Dit gaan ook nie hier oor iets wat met my gebeur en dan verstaan ek nie hierdie dinge nie. Dit gaan hier oor ons sonde toestand. As gevolg van ons sonde waarin ons elke dag leef, kan ons nie volgens God se wil bid nie. Maar die Heilige Gees kan. En hy doen dit namens ons. En daarom kan ons weet, ook in hierdie spannende oomblikke waarin ons leef van ons huidige situasie en ons sien uit na die toekoms, ook in hierdie tyd waarin ons in ons land woon, voor 'n baie belangrike verkiesing, en ons nie regtig weet wat om tot God te bid nie, wat om vir hom te sê nie. Selfs in tye wanneer ons lewens uitsigloos lyk, soos wat die gelowiges in Rome se lewens vir hulle uitsigloos gelyk het, selfs dan kan ons weet, en veral dan kan ons weet, kom staan die Heilige Gees in ons plek voor God. Kom klim die Heilige Gees in ons skoene in en bid hy namens ons tot God. Wanneer ons sug oor ons lewens, wanneer ons sug oor ons land, wanneer ons sug oor al ons onsekerhede en oor ons toekoms, dan sug die Heilige Gees namens God voor ons. En God die Vader weet presies wat die sug van die Heilige Gees beteken. Kan ons meer hoop as dit hê? Kan ons 'n meer liefdevolle God aanbid? Kan ons op 'n groter manier God se genade wil beleef? God kom gee aan ons sy Heilige Gees as die waarborg, as die eerste vrug dat ons God se erfgename is saam met Jesus Christus. Sê vers 7. En aangesien ons deel het aan Christus se lyding, sal ons beslis deel hê aan sy ewige heerlikheid. Daarvan is die Heilige Gees die waarborg. Die Heilige Gees is die waarborg dat die hier en die nou nie die laaste sê oor ons lewens het nie. Die heerlikheid wat wag is soveel beter. En juist daarom sug ons. En juist daarom sug die skepping.
Juist daarom sug God se gees. Want ons weet, daar wag iets beters. Dis soos hierdie kind in die kar wat sug, omdat ek nog nie by die see is nie. Maar ek weet, die see wag vir my. Ek sug, omdat ek nog nie God se heerlikheid in volle kan aanskou nie, maar ek weet, sy heerlikheid wag vir my. Ons sug, want ons is nie tevrede met die hede of ons werklikheid hier. Ons weet van beter. En ja, juist daarom kan ons en moet ons bly bid. Want die Heilige Gees bid namens ons en die Vader weet wat die bedoeling van die Gees is. Amen. Kom ons bid dan ook tot die Heer. Here, ons wil volgens die hoortjies van ons harte oopgooi, sodat U kan inkom en die vreugde wat U bring in ons harte kan dans. Ons wil die lewensasem diep intrek en jubelend ons lof aan U sing. Saam met alle mense en in alle tale loof ons U vandag. U het gefluister in die stilte en die Gees het 'n voorskyn gekom. Gesweef oor waters waarin walvisse baljaar en bome op hoogtes van berge laat dans en roofvoëls oor weivelde sweef. U het ons gevorm vanaf die stofferige vloer van die skepping en die Gees het lewe in ons ingeblaas sodat U deur U dat ons deur U die lewe kan hê. Maar Here, ons het gesoek na die selfgesentreerde beeld van die sonde. In die spieël van die dood kyk ons en ons kan nie die lewe weer geniet. Profete, oud en jong, vroue en mans, het vir ons oor U drome gepreek, maar ons het verkies om onsself toe te sluit in die skaduwkamers van versoeking. En daarom, met die Gees wat hoop inblaas, het U U geliefde kind na ons gestuur, sodat ons weer hoop kan hê. Saam met almal wat vandag met vreugde dans, saam met almal wat smag na die vars asem van U genade, bring ons lofgesange aan U en sê ons heilig, heilig, heilig is U, God van wind en vlam. Die hele skepping dans vandag in die arms van U Gees en ons sing Hosanna aan die Hoogste, geseënd is die een wat deur die Gees gesalf is. Ja, Hosanna in die Hoogste. In die sagte, warm asem van 'n baba, kom U op elke manier een van ons te wees. In die sagte uitnodiging aan U volgelinge, fluister U dat almal welkom is. In die snikke by die graf van Lazarus, echo U ons hartseer en verlies. En die angstige roep aan die kruis, sluit U by ons aan op ons laaste reis. Maar Here, in die nuwe lewe wat ingeblaas word deur U Gees, wys U ons dat die dood geen mag het nie, maar dat U liefde vir ewig duur. Terwyl ons hier by mekaar is om hierdie dag te vier, hierdie Pinkster Sondag, en terwyl ons die gawes onthou wat Jesus uitgedeel het, en die gawes wat die Gees ons gee, sing ons van daardie misterie wat ons geloof noem.
Christus het gesterf. En so die dood sy laaste asem van hom gesteel. Maar Christus is opgewek en die asem van die Gees bring nuwe lewe. Christus sal kom en nuwe genade en hoop in ons lewe inblaas. En daarom bid ons, kom nou Here en blaas die Gees oor ons, Heilige God. En wanneer ons reis eindig en ons genooi word om saam met diegene van elke tyd en van elke plek te wees, blaas in ons die volledige asem van God, sodat ons groot toe u genade kan inneem om vir ewig u naam te loof, Heilige, die enige God. Amen. Oh,
by julle wees. Mag God se Gees in elke hart en op elke plek fluister, skep nuwe moed. Ek is in beheer. Mag God se Gees almal wat swak, gebroken, siek of treurend is, uitdaag en bemagtig. Mag God se Gees ons almal inspireer om te dink, te praat en te leef as ware navolgers van Christus, sodat ons wêreld en almal wat daarin woon vrede, genesing en versoening met God en met mekaar sal wees. En ek wil vra dat jy sal staan vir die laaste deel van die seën. En daarom bid ons nou, seën ons, o God, en vestig u heerskappy onder ons, in die naam van Jesus, ons Here. Amen.